United Talent Agency, die agentskap wat sterre soos 'n Timothée Chalamet, Kirsten Dunst en Bad Bunny verteenwoordig, het sopas nuwe talent vasgeteken. Die Parmigiano Reggiano Consortium. Ons praat Italiaans vanoggend hier, klink dit my, met die doel om die ikoniese Italiaanse kaas in films en TV-reekse te laat verskyn. Regtig? Ja, die konsortium sê die vennootskap sal hulle help om die kaas op 'n egte en relevante manier aan nuwe kase voor te stel. Nou, Parmigiano Reggiano het 'n ryk geskiedenis wat terugstrek tot 1901 en slegs kaas wat in provinsies soos Parma, Modena en Reggio Emilia gemaak word, mag die naam dra. Hoewel mense dit dikwels met gewone parmesan verwar, is die twee nie heeltemal dieselfde nie. Parmigiano Reggiano and nominated for the next Academy Award, Parmigiano Reggiano. Dis vir my baie interessant. So hulle wil nou 'n produk vat. Soos nie 'n mens of iets, dis 'n produk. Hoe gaan hulle dit doen? Kan jy dit oorvertel en nogal kaas? Ja. Die volgende Hollywood movie, kaas dit en geniet dit.